Okay, vandag maak ek sulke lekker crispy eierringe en dan het ek sulke, ek noem dit Russian nuggets gemaak, crispy Russian nuggets. So 'n bietjie vreedsaam wil wees. Kom kyk hoe maak ek dit. Okay, om vandag daai crispy eie te maak en die Russians. Ek gaan julle nou wys hoe maak ek die deeg aan. Dan vat ek twee sommer sulke koffiebekers melk. Dan gaan ek dit daarin gooi. Ja. Ja. En dan vir die gooi ons twee eiers by die melk by. Druk ons twee eiers daarin. En dan saam met die twee eiers vat ek sommer 'n bietjie garlic. Gekras garlic. So 2 eetlepels vol garlic ook in die deeg ingooi. En dan 2 teelepels bakpoeier. Gooi 2 teelepels bakpoeier by. En dan 2 teelepels sout. Gooi 2 teelepels sout daarin. En dan het ek hierso sommer sulke gemengde spices, dis peri peri spices. Dan gooi ek sommer net so 'n klompie van daai peri peri spices ook daarin. Dan meng ek dit goed deur. Okay, wanneer ons nou dit al mooi klaar deurgemeng is, is alles deurgemeng, dan vat ek 2 koppies all-purpose flour koekmeel. Dan gooi ek 2 koppies koekmeel daarin. En dan gaan ek daai koekmeel deurmeng tot wat hy 'n lekker deeg gemaak het. Okay, wanneer hy nou sulke lekker, as jy so 'n deegie het, soos daai, wat so lekker stywerig is, dan gooi ons ons eie in die deeg in. Dan gaan ek dit met 'n lepel mooi deurmeng. Stadig deurmeng, laat ek nou nie die eierringe breek nie. Dat al die eierringe gedek is met die deeg. Okay, wanneer dit nou alles mooi deurgemeng het, haal ons hulle maar met 'n tang uit, dan gooi ek hulle in broodkrummels in. Dan gaan ek hulle dek met broodkrummels. En wanneer jy eie klaar in broodkrummels gedruk het nadat jy dit in die deeg gelê het, dan kan jy dit braai totdat dit bruin is. Okay, dan vir die Russians het ek in sulke stukke ingesny. Dan gaan ek die Russians dieselfde proses doen. Okay, as jy hulle klaar gebraai het en hulle lyk so, dan kan jy hulle bedien wat ook al jy hulle mee saamgemaak het. En dis hoe die Russians lyk. Ek het sulke, hulle lyk vir my amper soos nuggets, so ek gaan hulle Russian nuggets noem. Ek het nou nie genoeg gehad om brood en alles saam met dit om so crispy te maak nie. Ek het so 'n paar crispies gemaak en dan ek het so 'n paar van hulle net in die deeg gebraai wat so normaal in die deeg gebraai is. En so ja, maak dit vir julle en geniet dit.